Hallo my liewe mens. Benham Francis en jy by die Braambos. Iets wat baie ernstig is. Ons leef in hierdie tyd en is my interessant dat mense nie besef wat 'n verhouding met Jesus Christus is nie. Ons hou vas. En as jy na die woord van God gaan kyk, sê hy herhaaldelik 'n verhouding met 'n lewende God. 'n Verhouding hê met God, verhouding hê met Jesus deur die krag van die Heilige Gees. Ons hou vas aan tradisies. Ons weier om te breek met tradisies. Ons weier om die woord van God te lees en God toe te laat om dit te verduidelik en ons dit te verstaan en dit te doen. En as jy vir 'n mens vra, gaan jy hemel toe? Is jy gered? Ek gaan kerk toe. Ek gee my tiende. Ek het opgehou rook en drink. Ek vas eenmaal 'n week. Ek bid. Liewe mens, God sien al hierdie mooi goed raak. Mense sien dit raak. Maar het jou lewe binne in jou, het jou hele menswees al verander? Het jy al regtig gedink, ek het God lief met my hele hart, siel en verstand en wat dit beteken? My naaste soos myself, beteken ek moet vir myself lief wees. Ja, ek kyk ook in die spieël en my pa het altyd gesê, as jy oud word, word jy vet, lelik en stupid. En ek kyk ook in die spieël en sê ek, en pappa het nie gelieg nie, want dis hoe ek voel as ek na myself kyk. Want dis nie wat God sien as hy na my kyk nie. Hy sien nie die uiterlike, hy sien die innerlike. Het jy al lief geword vir die innerlike mens wat God jou gemaak het? En as jy hom nog nie toegelaat het om iets te maak nie, wil jy nie vandag nie. Wil jy nie vandag sê, Here, ek dien U my hele lewe. Ek is op pad 70 toe. So lank dien ek al Jesus Christus. Maar daar kom 'n dag wat jy nie net God moet dien nie, jy moet hom dien met gees en met waarheid. Wat beteken met gees en met waarheid? Dit beteken jou hele menswees, jou hele wese. Daar's 'n liedjie wat ons sing. Jy praat amper met jou siel en jy sê, siel, ek wil jou 'n opdrag gee. Siel, soek die aangesig van God. Siel, soek vervulling van die Heilige Gees. Ek wil nie meer leef nie. Nee, ek wil nie dood wees nie. Ek persoonlik wil nie meer leef nie, maar ek wil hê God se Gees moet in my leef. Ek wil nie loop soos ek wil, praat soos ek wil, doen soos ek wil nie. Ek wil loop, praat en doen soos U wil, Here Jesus. As iets sonde is, baie mense dink is daai 5 groot sondes wat ons van geleer het toe ons klein was, van die rook en drink en dans en vloek en bioscoop toe gaan. En hulle dink as hulle dit gelos het, gaan hulle hemel toe. Jy moet 'n innerlike wedergeboorte hê. Jy moet innerlik al die ou jy afsterf. En soos 'n pasgebore babietjie verlang na moedersmelk, moet ek en jy verlang na die liefde van Jesus Christus, na die Gees van God, die Heilige Gees in my. As ek die woord naaste hoor, moet ek nie somme maak, wat 'n kleur, wat 'n vel, wat 'n mens. Here, I love them with the love of the Lord. En Here, help my om hulle lief te hê en vir my vyande te bid. Dit is nie maklik nie, het gaan nooit maklik wees nie, maar ek wil jou nooi vandag. Ek wil jou nooi, kom voorwaarlik tot bekering. Hou op somme maak van, ons is so besig om te stry oor wat is nou reg en wat is verkeerd en watter denominasie is slimmer as wie. En as die dominee nou slimmer as die pastoor of die pastoor slimmer as die dominee, ek het nou die dag daaroor gepraat. Baie mense is bekeerd in hulle koppe. Hulle maak 'n T-rekening, hulle werk 'n grafiek uit. As ek aan die linkerkant skryf, dan is dit 'n debiteer, en as ek die regterkant skryf, is dit 'n krediteer. Krediteure gee my punte en debiteure vat punte weg, en ons probeer punte bymekaar maak van goed wat ons sien, van goed wat ons dink belangrik is, maar die belangrikste goed, die God lief hê met jou hele siel, verstand, naaste soos jouself, eer jou vader en moeder. Dis vir my skokkend hoe gesinne hulle ouers weggooi, en groot gesinne gooi die ouer weg na een toe en die res vlug. Hulle is glad nie betrokke nie. En dan dink ek, wat gaan jy vir God sê as jy voor hom staan? My liewe mens, ek wil saam met jou bid. Here Jesus, begin by my. Laat U wil geskied. Begin by my, Here. En laat elkeen wat nou ingeskakel is sê, Here Jesus, begin by my. Begin by my, laat U wil geskied. In Jesus naam. Amen. My telefoonnommer is 072 577 1196. 072 577 1196. Asseblief, as jy hierdie WhatsApp gekry het, stuur my 'n antwoord. Thumbs up, thumbs down, gee my raad, bid vir my. Andersins, stuur hom aan. Hulle het so 'n mooi ding wat hulle op Facebook sê. Hulle sê, like, scribe, en stuur aan. Nou kan ek hierdie Engels onthou van stuur aan. Jy moet dit daarvan hou en jy moet hom aanstuur en dat die wêreld kan hoor waarmee is ons te doen. Baie sterkte, baie liefde. Ben en Francis Loubser. Jesus is lig, Eastvale Springs.